Hallo, is Logner Eksteen en Hannes Eksteen hier van Piketberg. Ons is koringsaaiboere wat ook koring en bees met 'n wisselboustelsel van Medics. En ja, ons is nou opgewonde om hier te staan by die nuwe pakket om te kyk wat hy vir ons gaan doen in verder in herlewingslandbou. Die hoofrede hoekom ons na die spesifieke plante gekyk het, gaan oor die unit. Elkeen van die tandeenhede beweeg op sy eie. So hulle volg elkeen individueel die grond. So hulle is nie in die raam is net die basies die draer van die tand. Die elke tand beweeg op sy eie en volg onafhanklik sy grond. So elke tand, die tanddiepte word beheer deur die drukwiel agter. En jou drukwiel, so elke tand loop op sy eie individueel. So jy kry nie dat sekere tande te vlak plant en sekere tande te diep plant nie. Want ons lande is nie plat soos 'n tafel nie. Ons het kontoure wat toegemaak is, ons het heuwels, ons het ongelyk, ons het ridges waar jy moet plant. Die tande plant elke tand op individueel op die diepte waar jy hom gestel het voor die tyd. So hulle volg die grond, so jy kry nooit 'n onegalige plantdiepte nie. Die masjien het net 1, 2, 3 punte waar daar beweging is, so die onderhoud op die masjien is verskriklik laag. Die part is goedkoop en is in die dorp. Dis 1, 2 km van ons af. Maklik beskikbaar. Maklik beskikbaar. Wat oulik is, voor op die planter is 'n QR scan barcode. As jy hom in jou foon oopmaak, het jy 'n app wat vir jou elke bewegende deel of part op die planter wys. Jy kan die spesifieke benaming kry, kantoor toe bel en hulle sit dit reeds vir jou uit teen die tyd wat jy daar kom, of hulle kom lewer dit vir jou af, maar teen die tyd wat jy daar kom, het jy die spesifieke korrekte part. So dit gaan nog staantyd. So ons kan die masjien, jy kan baie vinnig die masjien weer in die loop kry. Geen parte word ingevoer nie, alles word plaaslik vervaardig. So daar is basies geen staantyd nie.